Goeiedag lede en vriende van GOSA. Ons het by daai tyd van die jaar gekom waar die opwindendheid hoog hardloop vir ons jaarlikse golfdag wat plaasvind op 29 Augustus op Serengeti landgoed. Serengeti is 'n ongelooflike baan met sy uitdagings, maar het ook genoeg plek om pret te hê. Ons het reeds 28 vierballe uitverkoop en met laas jaar se strafkompetisie wat net 'n paar enkele punte die kampioene van mekaar geskei het, wonder ek wie hierdie jaar weg gaan loop met die prys. Met enige groot byeenkoms soos die is niks moontlik sonder borge nie. Ons wil graag vir Bessemer Africa bedank wat weer optree as ons hoofborg vir ons derde jaarlikse golfdag en ook vir VKB wat weer seker maak dat daar trekker op die spel is vir 'n call op een van die kortgate. Soos ek voorheen genoem het, is al 28 vierballe reeds uitverkoop, maar maatskappye kan nog steeds deel vorm van die dag en julle kan 'n e-pos rig aan info@grainorgsa.co.za of op een van ons sosiale platforms om in kontak te kom met die organiseringsspan om jou weer deel te kry van ons jaarlikse golfdag. GOSA is baie trots op 2024 sover. Ons het afgeskop met ons jaarlikse simposium in Stellenbosch wat goeie bywoning opgelewer het. Ons het ook aanlyn werkswinkels gehad wat baie gewild was en ons sien uit na ons in-persoon werkswinkel in Oktober maand by Bothaville. Vir meer inligting oor GOSA, besoek asseblief ons webtuiste of ons sosiale platforms en ons sien uit na hierdie jaar se golfdag. Sien jou daar.